Goeiedag, welkom by Wapadrand, waar ons impak maak vir ons koning. Ons groei in geloof en liefde en verhouding met God, mekaar en die wêreld, is diensbaar, omhels verskeidenheid en bly relevant vir die tyd waarin ons leef. Ons is doelbewus en doelgerig in alles, daarom volg vorm funksie. Bly hoofsake hoofsake, sodat ons Jesus se voorbeeld kan volg en ons alles wat ons doen vir die Here kan doen. Daar is Sondag 2 eredienste, 8:30 en 10:00. Beide word gelei deur Dr. Rassie Smit. Die liefdegawe word toegeken aan die uitreikbediening. Die volgende lidmate word ter approbasie aan die gemeente voorgehou: as diakens Louise Welgens, Philip Jansen en Felissa van der Walt. Ons nooi u hartlik uit na die Hemelvaart Erediens 14 Mei 18:30 hier by Wapadrand. Ons is opgewonde om stadbouer terugvoer te gee. Burundi Sending lei predikers en gelowiges op as verkondigers van die evangelie in 'n land waar daar geen formele teologiese opleiding is nie. Die opleiding is onlangs deur Mukhanyo as afstandonderrigsentrum geakkrediteer. Die eerste 10 studente wat tans inskryf, se kursusgeld beloop R320 per persoon per jaar. Indien jy iemand se studiegeld wil borg, kontak vir Annelies. Die laerskoolkuier vind Vrydag 22 Mei van 6 tot 8 plaas. Kom speel saam Among Us en geniet nachos en hot chocolate. Laat weet vir Errol teen 19 Mei of jy kan bywoon. As jy moet weet, sal jy. Die mootkamp word van 12 tot 18 Julie aangebied vir graad 10 tot 12. Skryf nou in. Jy weet jy wil. Wil jy graag leer om die evangelie op 'n eenvoudige manier met iemand te deel? Kom woon die evangelisasiekursus by 16 Mei van 9 tot 12 in die kapel. Moenie hierdie geleentheid mis nie. Bespreek teen Donderdag 14 Mei by die kerkkantoor. Die diakonie het 'n wildsvleisprojek van stapel gestuur. Het jy enige wildsvleis wat jy kan skenk? Ons sal dit waardeer indien dit reeds verwerk is as maalvleis of braaivors. Kontak vir Hugo indien jy 'n skenking wil maak. Fase 3 van die kuierarea skop nou af. Dit sluit in 'n pastorale hoekie voor die wêreldkaart, 'n gesprekshoekie op die verhoog, sowel as 'n konferensietafel. Ons benodig donasies vir die volgende items: 4 easy chairs, 'n koffietafel, staanlamp, mat, 'n wingback chair en 'n lang konferensietafel. As stadbouers word ons as gemeente geroep om saam 'n impak te maak in die koninkryk van God. Een van die areas wat ons moet bereik, is die sosiale uitdagings wat mense in ons stad beleef. Baie mense in ons stad het nie genoeg om te eet nie. As gemeente saam kan ons egter iets hieraan doen. Elkeen van ons is bewus van iemand wat kosnood beleef. Ons wil julle nooi om as gemeente saam uit te reik na 'n persoon of persone wat die Here op jou hart druk. Ons wil eenmaal per maand as gemeente uitreik, elkeen daar waar hy leef en werk. Een keer sal dit 'n kosprojek wees en een keer 'n omgewingsimpakprojek. Hoe werk die kosgee projek? Bid en laat die Here jou lei om iemand te identifiseer. Berei 'n kospakkie voor wat jy wil gee. Ons gee dit saam as gemeente Donderdag die 21ste of Vrydag die 22ste Mei. Ons wil graag terugvoer kry sodat ons die impak in die stad kan vier tot eer van ons koning Jesus. Stuur dan 'n WhatsApp na die kerkkantoor met die woorde: "Ek het deelgeneem." Jy hoef nie jou naam of ander persone se name te noem nie. Kom ons gemaak saam 'n impak vir ons koning. Baie dankie vir jou tyd. Tot volgende keer.